Hartlik welkom in die erediens vanmôre. Dis weer lekker om saam met julle hier te wees en te luister na God se woord. In die stilte van hierdie oomblik kan ons net so sit, die oë sluit, dan kyk ons op na hom wat in die hemel woon in die geestesoog en sien iets van sy glorie en almag. Hy beheer, hy regeer tot in alle ewigheid. Ons het dit so pas gesing ook. Kom ons sit en sluit die oë. In die stilte van hierdie oomblik, Here, maak ons harte waawyd oop. Ons wil graag luister na dit wat U vir ons wil sê vandag. Wat 'n voorreg, wat 'n genade om hier in U teenwoordigheid by mekaar te kan wees. Om vandag te kan luister na U woord, saam met U op pad te wees na U heerlike volëinding. En as ons in hierdie oomblik so stil sit voor U, wil ons met oop en ontvanklike harte na U toe kom en ons wil maar net vra, spreek Here, U diensknegt en U diensmaagd luister. Amen. Gemeente, genade vir U en vrede, dit kom van God ons Vader, Jesus Christus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Ons gaan net 2 gedeeltes saam lees, een net nou, maar allereers die eerste gedeelte in Genesis 17 vers 1 en 7. Ons wil vandag 'n paar woorde deel oor 'n deugdsame lewe. En ek wil graag hê voordat ons begin, as ons vanmôre na die preek luister, dan moet ons daaruit al die punte haal wat die Here eintlik vir ons wil sê wat deel moet wees van jou en my lewe. Daar is natuurlik negatiewe goed wat moet uit, maar as 'n mens 'n opsomming moet maak van ons lewe, dink ek hierdie is sulke belangrike eienskappe, deugde, wat in elkeen van ons se lewe behoort te wees. Ons gaan daar lees in Genesis 17 vers 1, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almagtige, El Shaddai, lewe naby my en wees opreg. Natuurlik is hy die God wat dinge teen al die natuurmagte kan indoen. Ja, hy kan alles verander en nuut maak, 'n lewe bring. En as ons vanmôre 'n getuigskrif van ons lewe moet hê, wat sal daarin geskryf staan? Dis die groot vraag. En as iemand 'n getuigskrif oor my en jou moet skryf, wat sal jy graag wil hê moet hulle daarin skryf? Ek het destyds by Krygkor gewerk en toe het iemand eendag gesê, hulle het vir 'n ou getuigskrif geskryf en gesê, ons is dankbaar om te sê dat so en so vir ons gewerk het. Julle fyn gehoor wat ek sê? Hy was baie beïndruk, jy weet, ek het hier gewerk. Maar as jy baie mooi daarna gaan kyk, dan sê hulle, ons is dankbaar dat hy nie meer vir ons werk nie. Dis nogal interessant. Die Bybel gee vir ons sulke mooi dinge deur, wat eintlik deel van my en jou as Christen se lewe moet wees. En vandag se preek gaan juis daaroor. As ons in 1 Petrus 2 vers 9 gaan lees, dan staan daar, Christene is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle geroep het uit die duisternis tot sy wonderbare lig. Kom ons kyk na al die mooi dinge wat ek vanmôre gaan noem, en ons vra, is dit deel van my en jou persoonlike getuigskrif? Christene is bedoel om anders te leef en te wees
as mense wat die Here nie ken nie. Paulus skryf aan die gemeente in Filippi hoe hulle lewe moet wees. En dis die tweede gedeelte wat daar is in Filippense 2 vers 12 en verder aan waar hy sê, my geliefdes, julle was altyd gehoorsaam toe ek nog by julle was. Des te meer moet julle gehoorsaam wees nou dat ek nie daar is nie. Julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te leef. Want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Doen alles sonder kla of teepraat. Sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelike kinders van God, te midde van ontaarde en korrupte mense. Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld, deur die woord van die lewe uit te dra. Liewe gemeente, Jesus het gesê, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Daar skryf net vir ons die PowerPoint aan asseblief. Daar's hy. Goed, nog 'n keer, ons is by daai deel verby. Ja, en Paulus sê, daar is baie mense wat as vyande van die kruis lewe. En dan gaan hy voort en dan sê hy, die verderf is hulle einde. Die maag is hulle God. Hulle skande is hulle trots, hulle is aardgesind. Dis natuurlik die negatiewe goed wat op die getuigskrif kan staan. Maar ons is burgers van die hemel, vanwaar ons vir Jesus Christus as ons verlosser verwag. Filippense 3. Vir Abraham het die Here gesê, ek is El Shaddai. Lewe naby my en wees opreg. My liewe boetie en sussie, dit is die vraag des te meer wat ons nodig het, want ons lewe in 'n wêreld tussen ontaarde en korrupte mense. Ligdraers moet die lig van God se liefde reflekteer en uitdra in 'n wêreld rondom ons. Ons moet dit uitstraal. Ja, God verwag van sy kinders om die pas aan te gee in hierdie lewe, in die wêreld daar buite. Gee ek en jy die pas aan, dat anders dit kan leef? Lewe ek en jy so voor, dat ander dit kan naleef? Nie Christene kyk mos na ons, hulle lees nie die Bybel nie. Paulus skryf daar in 2 Korintiërs 3 vers 3, dat ons lewende briewe is, wat deur die Gees van God geskryf is, nie op kliptafels nie, maar op die harte van mense. So uit ons binneste moet iets uitstraal wat vir die wêreld sê, Jesus Christus lewe. En daarom voel ek in my hart, dat God se kinders opnuut weer volgens sy woord en standaarde moet begin leef. Al hierdie dinge wat ek noem is punte wat op jou getuigskrif kan staan. Hy of sy leef volgens God se standaarde. Sien die hele boodskap in daardie lig. Geen kompromie mag met die sonde en die bose aangegaan word nie. Die Here verwag van my en jou dat ons naby aan hom sal leef. 'n Deugdsame lewe sal leef wat spreek van algehele onvoorwaardelike kommitment aan hom. Daarom het ons nodig om in ons iets van die klop van die Vader se hart te hê, om ook die klank van sy stem te ken, daarna te luister, en daarom kan ons nie anders as om elke dag ook daarna te soek en te smag nie. Met eerlike en opregte harte moet ek en jy eintlik elke dag bid, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Ja, Paulus skryf in Efesiërs 4 vers 1, en dit is eintlik so belangrik, ek druk julle dit op die hart, broers en susters,
En dan sê hy, ek wat 'n gevangene van die Here is, hy was in die tronk op daardie stadium, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Ons het 'n hemelse roeping. Wat in hemelsnaam doen ek en jy op aarde? Dis nogal 'n goeie vraag. En dan sê hy in Filippense 1 vers 27, hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. Wat 'n mooi punt vir my en jou getuigskrif. Hoe kan ons dit doen en dit laat realiseer in ons lewens? Waar begin ons? Ek dink dit is belangrik dat ek en jy allereers 'n keuse sal maak en sê, ek wil vir die Here leef. Ek wil so leef soos hy wil hê ek moet leef. Ek wil naby die Here leef. En ek dink hoe ouer 'n mens is, hoe meer besef jy hoe belangrik dit is om naby aan die Here te leef. Ek wil doen wat die Here vra. Ek wil 'n skynende lig in die donker wêreld wees. Toe ek hiernatoe ry, toe dink ek daaraan 7 jaar van genade nadat ander ouens al aftree. En ons is nog op die pad. En ek sê, ag Here, gee maar nog 7 jaar, waar ons u liefde kan uitstraal en uitdra in 'n wêreld rondom ons. Ja, ek wil my Christendom uitleef. Ek wil my met eerbied en ontzag daarop toelê om as 'n verloste mens te lewe. Natuurlik is dit alleen moontlik met die Here se liefde en genade en instaatstelling. God maak ons gewillig en bekwaam om sy wil uit te voer. Hy stel ons daartoe in staat. Hy gee sy gees vir ons en leer ons hoe om te lewe. Hy gee vir ons padwysers vir die lewe, hier en nou en ook vir die res van ons aardse lewens. En ek wil vir jou graag 'n klompie deurgee vanmôre. Ek weet dis 'n klomp, maar jy kan altyd agterna vra dat hulle vir jou die PowerPoint sal e-pos, dan het jy hulle almal daar by mekaar. Die eerste een is, wees altyd opreg. Ja, die Here eis mos onverdeelde trou van my en jou, Eksodus 20. Hy verwag dat ons nie skynheilig sal wees nie, en dat ons hom met 'n opregte hart en suiwer motiewe sal dien. Mooi getuigskrif, inskrywings vir my en jou lewe. Dit moet gedoen word met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand en met al ons kragte. Opregtheid in ons liefde vir God en vir ons medemens moet eintlik so uit ons lewe uitstraal. Ja, gee opreg om vir mense rondom jou in nood. Dra sorg vir hulle. Doen iets. Verander hierdie ou wêreld. Gun verander ook 'n plekkie onder God se son. Wees altyd eerlik. Allereers teenoor jouself. Ek dink dis belangrik dat ons ons eie tekortkominge en foute en mislukkings sal erken. Maar dat ons ook daaraan sal werk met die Here se hulp om dit nie weer te doen nie. Moenie jouself bedrieg nie. Ek en jy moet altyd 'n leerbare gees hê. Niemand is te oud om te leer nie. Niemand nie. Wees bereid om jou lewe in lyn te bring met God se woord en sy wil vir jou lewe. Wees dus altyd eerlik teenoor God, maar ook teenoor jou medemens. Mooi eienskappe. Wees eerlik in jou sake transaksies. Wees hardwerkend, doen jou deel. Praat altyd die waarheid en sê net dit wat goed en opbouend is, wat die hoorders ten goeie kan kom. Betoon eerbied en respek. Allereers vir God, as die almagtige, groote God, aan wie al die eer toekom. Betoon daardie eerbied vir sy heilige naam. Dit gaan soos 'n rasper oor jou binneste, as jy hoor hoe hulle die Here se naam so gebruik. Ek kyk nie TV nie. Dis verskriklik, die tweede maal wat hulle sy naam
noem, dan loop ek sit dit af. Nee, buig altyd in bewondering, in verwondering, in eerbetoon voor die Here neer, kniel voor die Here ons Skepper, en mag Psalm 103 vers 1 en verder aan ook deel van jou en my lewe wees. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sondes vergewe, wat my siekte genees, wat my red van die graf, en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk, ten spyte van die grys hare en die plooie. My liewe boetie en sussie, eerbied en respek loop hand aan hand. Dit is so. Respekteer God se diensknegte wat sy pad loop en wat sy woord moet bedien. Mense wat jou bemoedig en aanmoedig op die pad, respekteer hulle. Respekteer ouer mense. Eintlik moet ons alle mense respekteer. Respekteer jou ouers as die gesagsdraers. Bid vir hulle, bid vir die gesagsdraers in die land, in die wêreld, dat ek en jy 'n stil en 'n rustige lewe kan leef. Leef in liefde. Ek dink dit is so 'n mooi gedagte. God het mos sy liefde in my en jou hart ingestort deur sy Heilige Gees wat in ons woon. Dis ook deel van die vrug van die Gees om God se liefde te dra en uit te straal in hierdie wêreld. Liefde is daardie eienskap wat Christene soos 'n paal oor die water laat uitstaan. Hulle maak oorlog, hulle skiet mekaar dood. Daar's nie liefde nie. Dit gaan oor selfsug, greed, mag, beheer. Hulle glo dit kom uit die loop van 'n geweer uit. Nee, gevul met God se liefde, kan ek en jy nie anders as om vir die Here onvoorwaardelik lief te wees nie, vir sy skepping lief te wees en vir sy skepsels lief te wees nie. Hy het ook vir my en jou as sy kind 'n nuwe gebod gegee in Johannes 13, dat ek en jy mekaar moet lief hê soos hy ons lief gehad het. En hierin sê hy, sal die wêreld weet dat julle my disippels is. Daai liefde is die onderskeidende eienskap in Christene se lewe. Maar gesonde selfliefde is ook nodig. Jy moet jou aanvaar soos die Here jou gemaak het. Wees tevrede met dit wat goed is. Werk aan die dinge waaraan gewerk kan word. Verander dit met die Here se hulp. En dan kan jy elke dag vreugdevol leef. Joyful. Ja, uit dankbaarheid vir God se groot genade en liefde, leef ons met blydskap, met vreugde. Paulus sê in Filippense 4 vers 4, verbly julle in die Here, ek herhaal, verbly julle. Hy is mos Immanuel, God met ons. En as God met my is alles met my. En dan kan ek my in hom verbly. Hy's met ons en by ons in al ons doen en late. My Pa, my Vader, is die koning van die heelal. Wat 'n voorreg om sy kind te kan wees. Hy's daar, niks kan my en jou van sy liefde en genade skei nie. Hy is mos El Shaddai, die Almagtige. Ons het dit gelees. Hy is die bron van ons lewe en ons hoop. Hy is die bron van al ons vreugde. Jesus is die lig vir ons geloof. Ons het dit vroeër in 'n gesang gesing. Lewe in vrede met God en met mense om jou. Hy gee vir my en jou sy vrede. En dis daardie stille wete in my en jou hart, dat ek onvoorwaardelik aan die Here behoort, dat ek sy kind is. Ek is versoen met God. Ek ervaar iets van sy hemelse vrede in my hart. En wanneer ek my begeertes en alles deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend maak,
ervaar ek sy vrede wat alle verstand te bowe gaan. Mooi eienskappe, né? Wat op 'n ou se getuigskrif kan staan. Sy vrede straal ook uit my lewe uit, stil en rustig na 'n wêreld om ons, na my medemens. Ek word ook 'n vredestigter wat brûe bou tussen mense. Dit werk eintlik aansteeklik in op ander mense rondom ons. Nog 'n belangrike ding, wees altyd geduldig. Jong, dis 'n moeilike een. As jy bid vir geduld, as jy hier uitry, dan gaan jy sommer onmiddellik 'n oefengeleentheid kry, want dan gaan daar 'n taxi voor jou oor die pad ry. Wie weet, veral in die tyd waarin ons leef, is hierdie deug so bitter nodig. Die Engels vertaal dit met lankmoedig, slow to anger. Ek word stadig kwaad. Tel tot 10. Nie 1, 2, 10 nie. Tel maar tot by 10. Party tel so. Ja, want woede en opvleentheid help nie. Ek was ook maar 'n haastige mannetjie toe ek jonk was. Maar met die tyd het ek agtergekom, wat het dit gebaat? Nie veel nie. Nee, dit verbreek net en verbrand brûe en verhoudings. Lewe en dood lê mos in die mag van die tong. Spreuke 18 vers 21. En mense kan mos so vinnig opvleend word. Hulle spring op 'n perd. En dan moet almal om hulle dit net ontgeld. Padwoede. Wat gebeur? Hulle breine spring uit rad uit. Hulle monde skel en skree. Hulle kry hulle humeur. Ek dink as ons sê, jy verloor jou humeur, is dit 'n bietjie verkeerd. Jy kry hom, want jy het hom. Jy moet hom totaal verloor, jy moet hom nie meer hê nie. As ek dit so kan sê. My liewe boetie en sussie, verdra mekaar in liefde. Ek moes ook maar leer in my eie lewe, om maar liewer te verdra. En ek oefen nog daarmee, dit gaan nie aldag maklik nie. Doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê. Gee genade al verdien ander dit nie. Wees vergewensgesind. Vergifnis is die grootste geskenk wat ek en jy vir onsself kan gee. Vergewe mekaar soos God ons in Christus vergewe het. Hy druk die permanent delete knoppie. Dis weg vir altyd. En as ons daar bo kom en ons sê, maar Here, daai ding, dan sê, waarvan praat jy? Ek weet daar niks meer van nie. Dis verby. Die bloed van Jesus reinig van alle sondes. Onthou, jy en ek is ook maar nog onder konstruksie, né? Soos die mense rondom ons. Wees altyd vriendelik. Dis nie maklik altyd nie. Ek het al gesê hier, party wil jy 'n bietjie uitstel oor vra, om vriendelik mee te wees. Jy kry sulke ouens ook. Vriendelikheid kos niks, jy het mos al uit knorpotte en die klaarkouse in die wêreld. Hulle maak ons wiele pap. Hulle dryf mense van daar weg. Ekskuus. Vriendelike mense trek mense na hulle toe aan. Hulle is soos magnete. En ek en jy kan daarby 'n stukkie gasvryheid sit. Dit was so 'n mooi eienskap by ons ou volkie. Die sin van ons bestaan en ons grootste geluk lê nie in dinge nie. Elaine sê ek moet nie sê goeters nie. Ek het gehoor die mense in Panorama praat van goeters. Iemand daar het eendag dit gesê. Nee, dit lê in die Here. Dit is so. Ons geluk lê by hom. En daarom kan ek en jy ook goedhartig wees, want hy is goedhartig. Hy's warmhartig. Mense met goeie harte het altyd ruimte vir ander in hulle lewens. Staan ek en jy as 'n goeie mens bekend, wat altyd bereid is om te help? Ek sê nie jy moet 'n people pleaser wees nie, dis nie wat ek sê nie. Of draai alles net om jouself? I, me and myself.
sulke ouens, 'n mens voel, ek is nie lekker tuis nie, jy groet maar vinnig as jy daar gaan kuier het. Ja, God se hart en sy drome vir ons lewe, dis waarop ons gerig moet wees. Ons beleef mos elke dag sy goedheid en sy trou. Is ek en jy mededeelsaam? Deel ons die gawes en die talente wat die Here vir ons gegee het, die bekwaamhede wat ek aangeleer het, solank ons kan. Is jou geld en besittings tot diens van God en jou naaste? Ons is eintlik hier vir mekaar. Gaan kyk maar hoeveel mekaar tekste daar in die Bybel is. Wees altyd getrou, selfs in die kleinste dingetjies. My liewe boetie en sussie, die belangrikste is om die Here getrou te dien. En as ek weer 'n jong mens kon wees, sou gesê het, Here, hier is my hart, hier is my lewe. Dit was nie aldag maanskyn en rose geur nie. Nee, hoegenaamd nie, maar ek het geweet, God is daar. Hy's met my, hy's met jou, hy's elke dag saam met ons op pad. En hy is ons redder en ons hulp en ons verlosser. Deel jy met loyaliteit en getrouheid in die gemeenteaktiwiteite. Die kerk het dit nodig, landwyd, wêreldwyd, dat mense weer sal saam staan en die Here sal dien. Ons het 'n klein paadjie in die lewe geloop, by 'n paar gemeentes verby, wat stikkend en gebroke gelê het. Ons kon so ietsie indra, om weer hulle by mekaar te maak met die Here se liefde. Wees jy ook iemand wat mense gaan haal, en ek wil vir jou sê, as elkeen een ou gaan haal, sit die volgende Sondag 2 maal soveel in die diens. Net een ou te haal, is ek en jy lojaal teenoor ons ouers, ons kinders, ons lewensmaat, jou werkgewer. Kan mense vir my en jou regtig vertrou? Dis belangrike goed, maar ek dink 'n belangrike ding is ook om te sê, ek is nederig. Hoekom moet ons aanstel? Ons hoef nie maskers te dra in 'n goeie voetjie voor te sit nie. Wees jy maar net jy. Jakobus skryf dat God die hoogmoediges weerstaan, maar dat hy in die nederiges genade gee. Jakobus 4 vers 6 en 1 Petrus 5 vers 5 en 6 herhaal Petrus dit en dan sê hy, God weerstaan hoogmoediges, maar aan nederiges gee hy genade. Daarom verneder julle onder die kragtige hand van God, sodat hy julle op die regte tyd kan verhoog. Daar kom 'n dag van verhoging. What a day that will be. Liewe mense, en ons is op pad na die heerlike volëinding wat God met my en jou lewe het, en ook met hierdie skepping. In nederigheid moet ons ander se belange hoër ag as ons eie. In die Engels het woorde wat hulle gebruik, gentle, meek and mild. Is dit nie mooi woorde nie? Dis hoe ons moet wees. Nederig. Sagmoedigheid en nederigheid is boetie en sussie. Hulle loop hand aan hand. 'n Sagte hart met deernis verander, sal hulle belange hoog ag. Mooi punte en gedagtes vir ons getuigskrif, né? Leef met selfbeheersing. Dis die laaste enetjie. In ons tyd is dit so belangrik. Elke dag verg selfbeheersing en versoekings en die sonde wat na ons kant toe kom, moet ons selfbeheersing toepas. As jy na die media kyk, dan sê hulle koop. Ek weet, die ouer mense het gesê koop, se bek hang oop. Daar was so 'n spreekwoord, julle sal hom onthou. Ja, jy kan jou 'n groot skuld en ellende dompel, as jy wil keeping up. Dis nie nodig nie. Die wêreld pas druk op Christene toe en sê go with the flow.
Moenie deel in daardie dinge nie, dis nie nodig nie. Selfbeheersing is nodig om anders te wees, om ons Christelike norme en standaarde en waardes uit te leef in hierdie wêreld. Moenie dit prysgee nie. Hou by die handleiding van die lewe, dit is God se woord. Maar Jakobus sê nog 'n ding, hou jou tong in toom. Hy gebruik nogal 'n hele deel in Jakobus 3 om oor die tong alleen te praat. Kom ons sluit af. Kom ons vat die dinge 'n bietjie saam. Weereens daai deel in Filippense 2. Doen alles sonder kla en teepraat. Sorg dat julle bo alle verdenking staan te midde van hierdie krom en verdraaide geslag. Wees onberispelike kinders van God. Ons geloof is mos 'n offer in diens van God. Ek en jy is hier om 'n lewende offer te wees vir die Here. My boetie en sussie, hoe gaan my en jou getuigskrif aan die einde van die jaar lyk? En aan die einde van ons lewe gaan hulle ook sê ons is dankbaar om te sê dat hy nie meer hier is nie? Of gaan hulle sê ons mis jou so? Jy het so 'n verskil in ons ou wêreld gemaak. Wat gee ek en jy terug? Vir al die goedheid en die guns wat ons van die Here ontvang, vir al sy weldade. Hy wil hê ek en jy moet 'n deugdsame lewe leef, deur naby aan die Here te leef en opreg te wees. En ek dink, as ek aan die einde van 'n lewe kom, sal ek ook vir mense kan sê, lewe altyd naby die Here en wees opreg. En ons oefen nog daarvoor. Ons doen dit nog. Mag die Here gee dat elkeen wat na hierdie boodskap luister, 'n deugdsame lewe sal leef. Dit is ook my en jou verantwoordelikheid, maar dis ons grootste keuse in hierdie lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here God almagtig, ons is eintlik klein en nietig voor U vandag. Ons het U so nodig. Uit ons eie kan ons niks doen nie, maar dankie dat ons in staat is om oneindig meer te kan doen deur U wat vir ons die krag gee en meer as wat ons ooit kan bid of dink. Ons wil maar net leef soos U wil hê ons moet lewe, volgens die handleiding van die lewe. En daarom bid ons, lei ons deur U Gees, vul ons met die Heilige Gees, dat ons elke dag versigtig sal lewe, soos U wil hê ons moet leef. Seën elkeen in hierdie gemeente, seën vir Wilgesprui, dat hulle lig vir die wêreld sal bly, tot eer en verheerliking van U naam en tot seën vir 'n wêreld rondom ons. Dankie dat ons deel kan wees van 'n uitverkore skare, mense wat kan opkyk na Jesus toe elke dag en kan ervaar dat hy die begin, die voortsetting en die volëinder van ons geloof is. Seën elkeen om 'n deugdsame lewe te leef tot die lof en die eer van U groot naam.